Daar's hy. Blokke goeders is baie mooi geverf, alles is netjies en skoon. Dis die staal shim gasket. Dis 'n 2 notch. Jy moet altyd kyk wat is jou protrusion? Hoeveel steek jou piston bo uit? Daar's 'n spesifikasie van wanneer jou pakstuk op is in sy posisie. Wat is jou clearance tussen jou piston en hier op jou gasket? Dat jou piston nie jou wels of jou silinder het van nie. Alright, ons alles gedoen. Kan nou sien jy blok is baie mooi geskiem bo. Ons staan maar prone daarvoor vir die simpel rede dit verseker jou 'n beter seal op die shim gasket en dan natuurlik nou met die head wat ook geskiem is. Daar's hy. Dinge lyk vir my reg. 40 oversize, ag 20 oversize pistons. Hierdie ouetjie is baie naby aan loop. Die volgende fase is, ons gaan vir julle wys as die motor aan mekaar is. Headblok toe saam, nadat die top op is, tappet cover, alles is op en so aan, voordat hy gewrap word en aan die customer vership word. Dankie.